Die Bybelse openbaring van God is dat hy ewig die Vader, die Seun en die Heilige Gees is, een en ondeelbaar. Sy naam is die Vader en slegs God kan homself 'n naam gee. Dit is wie hy is. Die naam Vader is nie 'n beeld wat uit menslike verhoudings geneem en op God toegepas word nie. Net die teenoorgestelde is waar. Menslike vaders is die metafoor. God se vaderskap is die werklikheid. Die apostel Paulus skryf in Efesiërs 3 vers 14 en 15, daarom kniel ek in gebed voor die Vader aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Jy sien, God het nie na menslike vaders gekyk en gesê, ek is ook so 'n bietjie so nie. Hy is eerder die oorspronklike, die ewige, die werklike Vader. En deur jou eenheid met Christus word jy in die ewige liefdesverhouding gebring, wat vir ewig tussen Vader en Seun bestaan het. God tree nie net op soos 'n vader nie. Hy is letterlik jou Vader. En daardeur is jy 'n wettige erfgenaam van sy koninkryk. Die Bybel sê in 1 Johannes 3 vers 1, kyk watter liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Ons dra familietrekke, omdat ons een is met Christus, wat die ewige Seun van die Vader is. Op aarde is die Here Jesus verwerp, want hulle het nie besef wie hy is nie. Net so besef die wêreld nie wie ons is nie. Daarom het Jesus ons aangemoedig om te bid, ons Vader wat in die hemel is. Want jy sien, hy is die Vader wat vir ons sorg. Hieruit volg dat die Vader die Heilige Gees uitgestort het, sodat ons kan uitroep, Abba Vader. Die term beteken dat wie ons ook al is, Jood of Griek of wie ook al, watter taal ons praat, ons het dieselfde verhouding tot God deur Christus. Ons is nou sy kinders. Ons het toegang tot hom as ons Vader. Boonop is die verhouding tot die Vader identies aan die wat die Seun in die ewigheid het. Syne is van nature, ons is uit genade. Ons mag nie toelaat dat slegte ervarings van ons menslike vaders God se vaderskap vir ons bepaal nie. Ons vind 'n pragtige beeld oor God as Vader in Hosea 11 vers 3 en 4. Die Here sê, ek self het Efraim leer loop. Ek het hulle op my arms gedra, maar hulle wou nie erken dat dit ek is wat vir hulle sorg nie. Ek het hulle met sorg en liefde gelei. Ek was vir hulle soos iemand wat die juk oplig as dit sy trekdier skaaf. Ek het na Efraim toe afgebuk en hom gereeld kos gegee. Jy sien, in hierdie gedeelte sê die Here dat hy vir Efraim geleer het om te loop. Dat hy is wat hulle op sy arms gedra het, maar hulle het dit nie raak gesien nie. Daarom wil ek jou uitdaag om 'n bietjie tyd te neem om terug te kyk na jou lewe. Kyk waar jy is vandag. Kan jy daardie kere raak sien waar God jou beskerm en gelei het? Die Here dryf ons nie met 'n sweep nie. Hy lei met sorg en liefde. Hy is 'n Vader wat die juk oplig as dit die trekdier skaaf. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir U sê, ons Vader, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Amen.